Dit is straight through. Ja. As jy mag. Ja. Goed, dit is daar oor ons. Hier daar in Paarl daar. Ons is mos hier so deur, ja. Die ander mense is, ja, ons langs van daai, daar zijn mense daardeur al. Daar is spore, maar ons is Sjoe, mens wil nie skeef gaan nie, jy wil 'n lyn hê. Ons, op die gras. hè? Ons is soos op die gras daaroor Ja. gaan. En ons moet regs en daai, so ons moet so 'n bietjie. Ja, so ons is half op die grasse ingaan. Sien jy, so jou voete moet op die, nee, nie daai grasse nie. Die gras, daai gras. Ja, Ja, en dan gaan ons so net reguit deur gaan. iets in daai lyn, ja. Okay. Ja. Ja, ek sê perfect. Ja. Ja, well done. Okay, ons het vanoggend 'n bietjie later gelê. Wie? Ons en rustig klaar gemaak. Al die mense is al uit die kamp uit. Ek ons is die laaste daar weg. Dit is nou net so voor 9. En ons ry daarom nou al so 'n kwartier. Ons het sê baie keer dis uit mense nog nie gery. Ja, die paadjie wat ons ry het mense nog nie gery nie. Is baie spore op die pad. Gisteraand was geleide was nie so baie soos die vorige nag nie, behalwe vir die skopsuil wat later amper begin 'n bietjie aanhoudend geraak het. Maar die kokels was beautiful vanoggend. Hulle het lekker geraas. Ons moes maar mooi geluid op daai. En nou is ek besig om, ja, daar was nou niks shenanigans in die kamp gewees nie. Dit was eintlik stil. Met wel baie hyenas gehoor. Baie lekker geslaap. En vanoggend is die muggies plarig. Hulle het gister al begin, gister namiddag, wat die vorige dag nie so aanhoudend was nie. Maar otherwise all good. Die weer is lekker, daar's nie wind nie. Daar's regtig niks om oor te kla nie. Ja, dit was nou interessant, ons het hier by die most beautifulste campsite uitgeklim. Ag, Bogo site, een van die tour operators. Vir mens wil net piknik hou hier, so dit lyk absolutely stunning. Ek sou nou weer uitgeklim het as ek nie op hierdie sout koekiedeeg hoef uit te klim nie, want die sout koekiedeeg sit hektiek aan 'n mens se skoene vas. Daar het ek dit afgeskraap. Daar sit dit op die tyres vas. Ek neem maar dit is soos hoe dit is as jy op nat soutpanne ry waar mens kan actually vassit. Okay, ons is nou hier by 'n leeu wat die olifant karkas oppas. So 300 meter van ons kamp af. Ja, hy is actually by Third Bridge Camp. Hy is hier so waar die tente is. So hy is bitter naby. Ek dink dis die leeu wat maracas gemaak het so 200 terug. En daar verby ons kamp ook gestap het. Ja, en nog amazing sighting is die hooded vulture, die monnik-aasvoël, wat nog hulle skaars sighting is. Hier's baie van hulle hier. Dis ons eerste keer wat ons dit sien. So ek is nogal baie chuffed actually. Ek is actually meer chuffed om die vulture te sien as om die leeu te sien. Maar die leeu lyk nie impressed. Hy pas sy karkas op. En hier's baie vlees, so ek dink hy is redelik annoyed met al die vlees. Ek is super chuffed vandag omdat ons het 'n 105 bird species by Moremi afgemerk, dis excluding Savuti, Linyanti en Khwai area. Vorige keer is ons het 5 nuwe birds bygekry op 'n 105. So ek is in my noppies. Ons het Gister, ons het vandag die hooded vulture. Lesser Jacana. Die Lesser Jacana wat jou bucket list item was. Gister actually vir die eerste keer in ons lewe 'n pipit afgemerk of actually kon identify, die plain back pipit. Dan het ons ook, waar is my ander birds wat ek afgemerk het? Ek dink dit is, o, die rattling cisticola is ook 'n bird. So eintlik vandag was amazing birding en toevalliglik terwyl ons birding doen, lê buite die kamp twee spotted hyenas, 'n lekker groote en 'n kleintjie. En dan obviously die leeu wat sy olifantkarkas hier in die kamp bewaar. Nou, dis seker een van die mooiste dele wat ons nou hier by Third Bridge gesien het. Ja, as jy nou so oor Third Bridge ry na Fourth Bridge, wat jy nie nou kan even vind nie omdat die water so hoog lê. Ek moes vanoggend hier deur gery, het was beautiful. En die water lê oral waar ons gery het, het ons ons al vasgery in water. Maar dit is amazing. Dit is regtig baie mooi. En die water stoot nog steeds. Ons sit nou hier so nou 'n olifant dop met groot tande. En hy sit en eet baie rustig. Ek sê die olifante en Moremi, die dele hier onder is eintlik baie rustig. Vergelyk met die bo dele wat ons gewoond is. Die olifant kan nie vinnig genoeg kos in sy mond indruk nie. Die kos val uit sy mond uit. Maar hy is so rustig in die wei. Vanaand is interessant, want die hyenas wat ons vroeër vandag gesien het, buite die hek, het na die leeu toe gegaan wat sy karkas oppas, olifantkarkas. En hulle is nie happy met mekaar nie. So daar was 'n bietjie van 'n gegrommery, gechankery. Ek dink toe dit nou stil geraak, maar ons verwag dat later vanaand hier dalk 'n groot commotion gaan wees. En ons het twee seekoeie wat Ja, twee proper size seekoeie, Wat moet hoeveel ek sê. meter van ons kamp nou hier verbygestap het? Dat ons 10 as ek wat, meter. dat ons as ek wat doof is kon hoor hoe hier deur die bos vloed het. Soos wat 10, 15 meter van ons af? Nee. Nee, ek gaan nie op die oomblik gaan tel nie, want ek trust nie die ouens op die oomblik Dit is nie. so 10, 15 meter. Ja. Ja. So hulle is nou daar iewers verby gewandel. So af en toe hoor jy hulle nog so in die bosse. Maar ja, so dit is nogal interessant vanaand.